Dis tyd vir ons dagelikse koerantbespreking met die groepredakteur van Media 24 se Afrikaanse koerante, Tim Du Plessis. Welkom Tim. Baie dankie Pierre, goeiemôre. Ja, so formeel en ernstig. Ja, bijzonder formeel vanmôre. Ja. Die Oscar Pistorius verhoor het gister begin en politiek het die Oscar Pistorius verhoor skoon van die voorblaai afgeblaas. Wat sê dit vir jou? Ons gaan woensdag gebeur een of ander iets. Ja, dis seker maar dadelijk. Ja, môreoggend. Ja. So, wat gebeur het? Die president het in een gisteroggend waai omtrent die media die hele jaar vir my het nooit met hulle gepraat, het vraag een persconferentie of iets gehoud nie. Hy het in een gister een breakfast gehou. Een inlichting sessie of een ding. Ja, wat hy toe nou daar vir die media vraag beantwoord het, spogra gaan, so het een matie rooi baiekie gestaan en so, en baie self, jy weet, selfversekerd en so gelijk. En dit het toe nou die story opgelever, die briefing gister, die voorlichting, wat die voorblaai heeltemal oorheers. Mm-hmm. En ek dink die koerant wat die opskrywer die beste raakvat is hierdie een van die Times, President plays the rape card. Die president sê 15 jaar gelede was sy een van sy huise of iets daar by in Kandla, jy weet binnengedring aangeval. Sy vrou is aangerand, hy beweer sy was verkragt gewees en so en weet, dis die rede waarom ons nou 15 jaar later 230 miljoen randse opgraderings by in Kandla moet doen, veiligheidsopgraderings. Wat vir my van die ding interesseer is hoe, jy weet, hoe die mense daarna kyk, die ontleders, jy weet, partij van hulle sê, hy praat nou daar, want hy is gemakkelijk, hy het nou achtergekom, dis nou nie so groot issue nie soos hy gesê het. In Kandla is een kwestie net vir slim mense en vir mense wat koerante lees. So altyd in die ding, jy weet, mense wat vraag, wat bykie redeneer, beskryf hy ons af as clever blacks en slim mense en dis net die media en so. Ja. So hulle sê, so hy is gemakkelijk om nou daar te praat en hy voel, jy weet, hulle het nou genoeg steenwerving gedoen op grondvlak en soos hy nou sê, gewone mense gee nie daar om nie. Daar is ook een ander skool van ontleders wat sê, maar hulle het achtergekom hierdie ding, bly maar een kwelling vir baie kiesers en hy moet daar praat en dis die rede hoekom hy gepraat het. Kom hy gesê, ja. Maar jy weet, mens kan heeltemal verstaan dat daar veiligheid moet wees waar by die president sy huis is. So, dis nie die kwestie nie. Weet, as het 15 miljoen of 20 miljoen land gekos het, dis een groot affaire, daar is een klomp 80 of 90 miljoen wat taal besuining gekos het. Dis reg, en kan jy dit nog verstaan nie. Weet, maar hierdie bedrag is net eenvoudig buitensporig. En dan vraag my altyd nou, jy weet nou, wanneer, hoe wacht jy, hoe kom so lang wacht voordat jy nou begin praat oor die reële situasie. Mm-hmm. Maar dis ook Business Day se hoofberig. Het laatst. So het vir my soort van, net gedink die koerante kon ek een bykie dieper ingegaan het om die geldigheid, die akkuraatheid van die bewerings wat hy maak te gaan controleer. Weet, want daar was koerantberichte destijds gewees toe sy vrou aangeval is. Ja. Business Day gaan ook, en ek is gaan ook oor die staking wat nou maar net in verrug aangaan, die weet die myn maatskappij het nou begin om direct met die stakende werkers te communikeer en vir hulle planne te maak en so. So dit gaan nou by vakbond, by AMCO verby en hy slaan nou natuurlijk terug met sy goed. Hierdie ding hoopelik gaan een of ander tyd na punt toe gaan. Maar ons, hierdie is een baie belangrike, hierdie staking moet uit die pad uitkom vir Suid-Afrika om voor en toe te gaan. Hy het nou iets geword wat Suid-Afrika terughou. Ja. Dit ondermyn sakevertroue, dit ondermyn buitenlandse vertroue en so, en hierdie ding met een of ander tyd na punt gaan. En toch sê die president onder die ANC is werksgeleenthede beter en hulle verkiesingsveld of sê together we can get more jobs. Wel, dis mag hy nou sê, weet, maar ek dink sakebeeld se voorblad sê min of meer alles. Syfers het gister uitgekom, het werkloosheid het toegeneem, niks van die miljoen werkgeleenthede wat hy beloof het 5 jaar gelede toe die eerste belofte gemaakt is, het gerealiseer nie. Daai opskrif sê min of meer alles. Op sy wagbeurt het werkloosheid toegeneem. Hmm. En het is gepredestineer, wil ek amper sê, om nog verder toe te neem. Hier is ook een ander interessante story. Hier is een ontleder wat sê, as Zuma weg is, dan kan Suid-Afrika groei met 6%. Dit is net een mening, maar dit is een heel Chris Hart, hoofekonoom van Investment Solutions, wat so sommetjie, die ekonome doen maar so dingetjie. Hulle sal sê, sonder die Eskom probleme kan die ekonomie met soveel groei, maar nou sê hulle, weet, hulle sê, sonder Zuma kan Suid-Afrika met 6% groei. Ja, en morgen gaan ons een partij aan die bind stel wat hom weer gaan verkies. Ons harte net gegaan na die, kyk net aan die voorblaai van die ander koerante, die burger, Zuma veg van Kandla, hulle het ook een baie lekker story, hy is hier op die beeldsoek van een bull mastiff. Ek het nou vandag iets geleer, die Afrikaans vir een bull mastiff is een kettingboel.
Dat jy dit ketting doel. Dan denk jy om het om in een ketting vastmaak? Wel, ek weet wel, hy behoort seker, maar dit is ons gevaarlike honde. Nou, die hond se naam is Roxy en sy het een werpsel van 21 kleintjies gegooi, ene van het. Kijk nie hoe hulle daar, hulle lyk soos klein muisies. En sy is blijkbaar heel goed en wel en net een of twee hondjies is dood. Ek kan nou nie precies onthou nie. Dit is merkwaardig. Dit is altyd so. Die ouwe reel is altyd een lekker oud dierenstorie op die voorblad en die burger het het goed gevolg. Daar so sit hulle 21 uur later en 21 kleinkies in die werpsel. Ja. Volksblad, ja, dis omdat my vrou verkrag is, hulle het ook die engel gevat. En die storie van een contracteur wat in die rooftocht geskiet is. Die Pretoria News het een plaaslike voorblad gevat op hulle ding Scrap for Soul of City. Hulle sê die geveg om die slag van Pretoria is bepalend vir wie gaan Gauteng regeer. Nou weet ons, hier is een tamelike contestatie in Gauteng aan die gang, want die DA reken uit die kans hier so. Ja, ja, ja. Ander story wat my geïnteresseer het, is wat binnen in die koerant is, president Zuma, wat sê blijkbaar, hy het nou hierdie engel opgetel, hy het daar by die breakfast ontvoorlichting gister, die president het gesê, sê Suid-Afrika is gereed vir 'n vroulike staatshoof, en dan sê die president, en hy laat so 'n bietjie die jy weet, die aap uit die mou of die kat uit die sak, hoe sê hulle, en hy sê, dit mag dalk gouer gebeur as wat julle dink, en hy sê, Suid-Afrika is gereed vir 'n vroulike president, en dit het nou die gissinge laat ontstaan, hy wil nou sy opvolger salf, en die een gissing is dat sy, die persoon wat hy in gedagte het, is in Nkosazana Dlamini Zuma, sy ex-vrou wat nou die hoof is van die AU se sekretariaat in Addis Ababa, en dat hy haar wil terugbring en om die president van die land te word. Nou, dit laat my nog, mens nogal vreselik baie dink aan sê maar 7, 8 jaar gelede, toe president Thabo Mbeki een soortgelike plannetjie gehad het. Toe wy ook van Nkosazana Dlamini Zuma, sy was toe in die regering gewees, sy wou haar toe ontplooi het, na die Unie gebouw, toe sy sy die president van die land geword het, en hy sou 'n derde termyn aangebly, dis Mbeki, as ANC-president in Luthuli, hy sou hy gaan sit het en hom omring het met 'n klomp politieke mag, en sy sou geregeer het in Unie gebouw, hy sit in die Luthuli-huis gesit het, en raai waar sou die regte mag gelê het. Ja, ja, ja. Nie by die Unie gebouw, nie by die Luthuli-huis. Nou, en Mbeki, daai plan is dier die ANC verydel in Polokwane. Hulle het gesê, ons gaan nie dit doen nie, ons gaan ons eie president kies, te kies hulle die slegste en denkbaar, maar nou kom hy met die, nou lyk het asof hy die selwe soort plannetjies het, maar met hom, jy weet, mens weet nooit nie, jy weet nooit met enige politicus, sê hulle wat hulle bedoel en bedoel wat hulle sê nie, ja. En die meeste, nou seker nie met allemaal. Maar so, dit is net 'n interessante engel wat hulle daar opgetel. En dan loop 'n story wat vir die Soweten nogal, wat ek dink nogal slim is, al hierdie bekende popsterre, jy weet, met wat so optree by die politieke saamtrekke. Ja. Dis is bijvoorbeeld, as jy nou by een partij opgetree het, jy weet, dan black sailor, en dan zwart lys een ander partij jou. Oei, jy mag nie met twee partijen gaan sing en dans nie. So, hierso is Tommy, wat gesing het saam met Blydens en Mandy, Julius Malema saam met Tommy, so nou wonder ek nou, sy is nou bykie bezig om bykie... Wie se Tommy is dit nou eindelijk? Wees recht, wat er kant van die draad speelt sy nou eindelijk. En Kelly Kumalo, wat, sy het blijkbaar sondag opgetree by die EFF'se saamtrek in Attridgeville in Pretoria. Die taktiek en die logistieke beplanning achter so een veldtocht voor een verkiesing, is daarom ongelooflik om te sien. Ja, is recht, ja. So, nou... Ons het voor op een stadium het jy verwijs na, ek dink is op die voorblad van die Volksblad, was daar ook boos so'n stikkie oor rechter. Oor rechter Joos Heuver, ja. Ja, dis die, hy was een appelrechter gewees en hy het later een baie opspraakwekkende commissie geleid. Oor, hier is nog een story wat ek nou vinnig oor wil praat. Hy het om, hy is 92 jaar oud, een afgetrede rechter, hy was een bokskampioen op universiteit, hy het rowers het in sy huis ingekom en hy het die ene ouwe vet opstopper gegeen, nie slecht vir 92 jaar. So ter afsluiting. Hierdie vinnig story, hierdie is die luitenant Anderson, sy was betrokke gewees by Waterkloof in die Gupta-landing, hy het die skuld op haar probeer pak, allerhande goed oor haar gesê, nou gaan dagvaar sy die minister van justitie vir Jeff Gadebe vir laster. Ek het daai tyd gesê en ek sê dit nou, die officiere, vooral die wat uit die lang pad in die Suid-Afrikaanse weermag gekom het, sy is een lugmagofficier met een onbesproke rekord. Sy gaan binnenkort aftree, sover ek verstaan. Hulle integriteit en hulle eerbaarheid as officiere is amper vir hulle belangriker as enig iets anders. Dit moet twyfel wees, ja. Sy wil nie met 'n klat op haar naam uit die weermagse diens uittree.
So mens moet oppas wat mens vir hulle sê. Bietjie loer daar gebeur. Baie dankie dat jy met ons kon gesels het vandag, Tim. Ja, dit was dan die groepredakteur van Media 24 se Afrikaanse koerante, Tim Du Plessis.